Wanneer die tekkie die teer tref, is dit net nog 'n dag tot dit nie meer is nie. Jy weet, ons gesels baie graag oor ons lewens, oor ons planne, oor ons drome, maar ons gesels betreklik min oor wat gebeur die dag as iemand sterf. Dis dan wanneer die families soms met 'n skok besef dis baie werk. Daar is rekeninge, daar is belasting, daar's bates, daar's dokumente, admin, verpligtinge en natuurlik al die gepaardgaande emosies. By eksekuteurs is dit presies wat hulle heel eerste doen: boedeladministrasie. Nie as 'n add-on nie, nie as 'n bysaak nie. Wanneer die tekkie die teer tref, wil jy seker wees dit wat jy gebou het, dit wat jy versamel het, word reg bestuur. Jy weet, korrek, deursigtig in Afrikaans. Want wanneer jy 'n geliefde verloor, is daar net nie tyd vir onsekerheid nie. Eksekuteurs, hulle hanteer boedels. Dis wat hulle doen.